'n blom in elke vrou. Ek dink as ek oor my lewe gaan dink en wonder oor waar my passies vandaan kom, want ek dink elkeen van ons is met 'n passie gebore. Jy moet hom net baie vroeg in jou lewe ontdek, en ek dink ek het myne ontdek deur swaar kry. Hoekom swaar kry? Ek was 16 jaar van my lewe in 'n koshuis. Van die ouderdom van 6 af totdat ek klaar gemaak het op universiteit. En daar het ek geleer om alles tot my onbewuslik te lewe, om alles om my in te drink en dit te gebruik, omdat jy van die ouderdom van 6 af nie jou ouers by jou gehad het nie. Ek was, toe ek universiteit toe is, het ek was ek 24 uur se ry van die universiteit af. Daar was nie vliegtuie nie, daar was nie selfone nie. En daar het ek regtig swaar gekry. Maar weer eens in die proses het ek op 'n boek afgekom met die naam van A World Without Cancer. Daai stadium is die boek verban. En toe ek die boek lees, toe dink ek het die eerste gloeilamp aangegaan. En tydens ons eindeksamen het ons farmakol prof vir ons gesê, die gedeelte wat oor voedselaanvullings gaan, kan ons maar mekaar vasstyp, dat ons gaan niks in die eksamen daaroor kry nie. En na die tweede gloeilamp aangegaan. En in die eerste 6 maande op universiteit het ek 'n verskriklike akne probleem ontwikkel. Nou ek self is al 35 jaar 'n apteker. Ek het in my tyd as apteker nooit iemand gesien met die akne probleem wat ek gehad het nie. Mens kon dit eintlik meer pit swere soos wat die ou mense gepraat het, of sis wat ek op my gesig gehad het. En ek het 8 jaar hierdie probleem gehad waar die medisy my nie kon help nie. Toe kom ek in Mosselbaai aan en ek kan ook deur my hele pad kan ek die Here se hand letterlik in alles sien, en ek maak kennis met 'n voedsel aanvullingsmaatskappy wat kwaliteit produkte verkoop, en ek gebruik net 3 van die produkte op hulle aanbeveling. Die eerste een was 'n omvattende voedselaanvuller, die ander een was 'n proteïen, 'n suiwer proteïen poeier met al jou essensiële aminosure in, en die derde een was 'n antioksidant en detoksifiseer, maar dit vir die eerste keer na 8 jaar is my vel skoon. En daar het verseker nie net die gloeilamp aangegaan nie. Ek het soos 'n goddelike lig beleef van dat ons op universiteit net gedeeltelik selektief geleer word ten opsigte van die menslike liggaam. Ook maar net op van toepassing. Ek bedoel, as jy apteker is, moet jy mos nou konvensionele medisyne kan uitgee. So, dit maak nie saak wat die motivering agter dit is, maar dit is waar ek my passie gebore is. En ek het onmiddellik, toe ek my eerste jaar as apteker begin praktiseer het, ek al die boeke tot my beskikking van Amerika afgekry, want Suid-Afrika was op daai stadium nog baie agter. Regtig voedselaanvullings ensiklopedieë, party van hulle is Bybels genoem, nutritional Bybels, en ek het hierdie goed begin studeer. En ek het nou al 35 jaar se ondervinding uit hierdie boeke uit wat ek op legio mense toegepas het. En vir my is die wonderlikste ding om die transformasie in mense se lewens te sien. As jy deur middel van lewenstyl aanpassing, voedselaanvullers waar daar tekorte is in liggaam, as jy daai goed aanvul en jy sien hoe iemand letterlik van oorleef na voluit leef. Jy, sy hele wese wys dit, sy gesig wys dit, sy oë wys dit. En vir my gaan dit oor die rimpel effek daarvan. Want die oomblik as jy dit kan regkry met iemand, baat sy familie daarby. As dit 'n moeder of 'n mamma is, haar kinders baat daaruit. Haar man baat daaruit. Haar omgewing waarin sy beweeg elke dag. Haar werknemers of werkgewers baat daaruit. As ons, so ek voel net, 'n mens kan soveel vir mense beteken as jy dit kan regkry, as jy daai selfde gloeilamp by hulle kan laat aangaan. Van, weet jy, al het jy simptome al vir jare, beteken dit nie dat daar nie 'n antwoord is nie. Die meeste van die kere, kan ek vir jou sê, is daar iets wat 'n mens daaraan kan doen. En ek het leersvol getuienisse van mense wat vir ons terugvoering kom gee, waar jy vir 8 jaar 'n vroutjie gehad wat 'n baie
duur medikasie vir 8 jaar gebruik het. Die medisy het vir gesê, sy sal nooit sonder dit kan wees nie. En na 'n maand se lewenstyl aanpassings, sy die tweede dag nadat sy by ons weg is, was die laaste dag wat sy een van daai sakkies medikasie gebruik het. En ek bedoel, die dankbaarheid wat daaruit voortvloei, en soos ek sê, ek kan net dink wat die effek wat dit, die rimpel effek wat dit het op ander mense. En dan was ons in die bevoorregte posisie, ook uit my passie gebore, en glo ek ook met goddelike intervensie het, die elim en die F-scan oor ons pad gekom, waar my werksmense vir my gebel het. Ek was besig met administratieve werk by die huis, en hulle het vir my laat weet, ek moet hierdie verteenwoordiger sien. En ek bedoel, dis die res is geskiedenis. Nou kan ons kwantificeer wat mense se aanvullingsvlakke, se vitamine, se minerale, aminosure, breinoordragstowwe, swaar metale, orgaanmerkers in hulle liggaam. Ons kan dit lees, ons kan dit kwantificeer. Ons kan liggaamstelsel skanderings doen waar ons kan vir jou sê watter vlak van funksie jou organe het en dan vir jou die beraad met wat kan jy daaraan doen. En weer eens, dit wat daaruit voortvloei, die transformasie is net vir my, dis wat maak dat ek elke dag kan sê ek kom werk toe en ek werk nie een dag nie. Ek het daai bungee jump effect gevoel, verskoon ek nie kan bungee jump, want ek het hoogtevrees, maar dis my bungee jump, om vanavond huis toe te kan gaan en te dink, hoeveel mense se lewens het ons vandag aangeraak. Iemand het dit so mooi gestel, eendag een van ons kliënte, sy sê, die lekkerste ding vir haar is, sy stap daar uit, en voordat sy nog een pil gedrink het, voel sy klaar beter. Ek dink as een mens dit kan doen, en dit maak jy saak wat sy beroep jy beoefen nie, dan maak jy verskil in hierdie lewe. Elke een en nooit tot sy te staan, 'n blom in elke vrou. Digkens in 'n steel, soos die harte wat ons deel.